Jou daaglikse CLF inspirasie, die goue kalf. Kom maak vir ons 'n God dat hy ons kan lei. Ons lees dit in Eksodus 32 vers 1. Terwyl die Israeliete in die woestyn rondgetrek het, het hulle kamp opgeslaan by die berg Sinai. Moses het opgeklim na die berg om die Here te ontmoet. Daar het God twee kliptafels met die 10 gebooie vir hom gegee. En die Here het met Moses gepraat. Toe die Israeliete dink dat Moses te lank op die berg bly, het hulle vir Aaron gevra om 'n goue kalf vir hulle te maak, sodat hulle dit kon aanbid. Dit was verkeerd in die oë van God. Toe Moses van die berg afkom, was hy baie kwaad. Die Israeliete het so gou vergeet van alles wat God vir hulle gedoen het. Hulle het selfs sy eerste 2 gebooie vergeet en vir hulle self 'n god probeer maak, soos hulle gedink het. So vergeet ons ook so dikwels van wat God vir ons gedoen het. En dan doen ons die verkeerde dinge. Dan aanbid ons ons eie afgode. Elke dag moet ons terugdink aan al die goeie dinge wat ons van God ontvang en ons moet hom alleen aanbid. Kom ons bid saam. Liefdevolle Vader, baie dankie vir alles wat ek van U ontvang. Amen.